Dis weer tyd vir Wild en Wonderlik. En onthou dat dit die laaste week is wat jy die December uitgawe van Wild en Jagd tydskrif op die winkelrakke sal kry. Hou gerus handelaars se kersfeespromosies op gewere en jagtoerusting dop om hierdie jaar op 'n bekostigbare noot af te sluit. Geniet die program. WB Barnard van Ochiwa Lodge in Namibië het kom kuier by Tina te Jager op haar plaas net buite Vryburg. Hulle het kom inloer by hul gesamentlike kudde swart-witpense. Ja, ek dink dit is regtig waar 'n groep genetiese sybels wat ons in Namibië tot op 'n punt gekom het wat ons eindelijk maar tot op 'n doodloopstraat en met die genetica wat is uit dit uitgekry het, hele paar 50 duimers wat uitgeteel is, maar wat moet meer aandag en meer ontleding nodig gehad het om te doen, het ek en Tina by mekaar gekom en ons het met 'n groot plan gewerk en dit was vir ons altwee regtige uitdaging en iets niets om 'n nuwe bloedlyn en 'n nuwe genetiese vestiging te doen saam met haar en dit het 'n wonderlike geleentheid geskep vir die red van hierdie kudde, want ons het dit gesien met die opbrengs wat ons uit dit gehad het, dat daar regtig waar 'n verandering nodig was. En ons het dit so 3 maande terug, het ons het Tina toe geskuif. Ek het dit laatst gesien toe dit by my weg is, en dit is nou die eerste keer wat ek gekom het om te kom kyk. Ek was totaal uit die veld uitgeslaan, net om te sien met 'n beter voeding en meter en die aanpassing wat ons gekry het van die noorde af hier na toe, is amazing, is ongelooflik. Ek kon die bokke geëie net, maar ek het dit nie gesien as dieselfde wat ons daai kant gehad het. En selfs net op die haarverkleur, op die nuwe kleur wat uitgekom het, daar is soveel baie positiewe goeders wat ons gekry het en gesien het, en ek glo en Tina glo dat ons regtig waar iets besonders, 'n nuwe genetiese pool kan skep wat ons almal tog nodig het. Ou Daisy, waar sien jy? Jene, jy wag net dat ek opstaan. Ek vertel vir Tina gister 'n storie hierso by jy moet nie nou neem nie. Ou oom hier by tussen Summerdown en Hoogveld. Toe skiet hy eendag 'n bobbejaan en die bobbejaan toe hy by hom kom, toe het hy 'n kleintjie. En toe voel hy nou so sleg oor dit en hy vat toe die bobbejaantjie en hy maak hom toe mak. En so het hy nou in die huis groot geword, die bobbejaan. En my oom hulle was nou net, hulle het deur my oom hulle se plaas die agterkant gebly en dit is waar hulle plaas, die oom en die tannie. En hier kom my oom en die tannie, hulle het so 'n Bedford lorietjie gehad waarmee hulle so 1 keer 'n maand nou dorp toe gery het. Kom stop by ek en hy kyk so en hy sê maar, "Jesusie, wat gaan jy? Die tannie sit agterop op my bejaan en die oom sit voor." En my oom vra vir hom, "Geert, nou, hoe werk dit dan nou?" Die tannie sê vir agter, "Pietje, as ek voortklim, maar byt sy my." Sy kan nie voorry saam met hom nie. Hy het nou uit gewoonte uit, amper nou soos hierdie, ja. Daar is niemand wat op hy sitplek sit. As hy in die bakkie of die lorry is, klim niemand in nie. Sê ek, dit klink af as is ou Daisy wat nou daarvoor op hy sitplek sit. Niemand gaan daai sitplek vat nie.
Hier is van die stories wat jy kan misloop, so jy nie daar die December uitgawe in die hande kry nie. Onthou ook dat jy kan inteken op Wild en Jagd tydskrif op ons webtuiste, of jy kan 'n e-pos stuur na wendy@wildlifehunt.co.za. Onthou, ons tydskrif is in harde kopie en ook digitaal online beskikbaar. On page 62 of our December edition, well-known big game hunter and contributor to this magazine, Ron Thompson, takes a stance on captive bred lion hunting in his article, The Captive Breeding of Lions and the Hunting Industry, based on his personal experience as well as proper investigation. Organizations in the game and hunting industry bring us their year-end messages in the December edition. Read Charles's message on page 66, FASA's article on page 67, and Wildlife Ranching South Africa's Christmas message on page 72. Dr. Flippie Kloete bring vir ons algemene statistiek in sy maandelikse Lewende Wild Handelstendense artikel. Gaan loer gerus op bladsy 74 tot 77, waar hy meer vertel oor die 114 amptelike wildveilings wat sedert Februarie tot Oktober 2018 suksesvol aangebied is. So remember to get your copy of the December edition of Game & Hunt magazine. Also take some time this holiday season to browse through our online platforms for some extra content that you can enjoy. Have a splendid week. Goodbye.